Goeiemôre vrienden, dit is vandaag donderdag 30 December 2021. Ons is op die jaar einde omtrent. Vrienden, kom, ek wil hê julle moet net so sit en so vir 'n wyle, vrienden, net rustig raak voor God. En ek wil hê jy moet amper half jou hande, jou palms na onder sit en alles weggee wat daar in jou lewe is, wat vir jy bekommerd is. Dit wat jou bekommer, of het jou kinders is, kleinkinders is, jou financiële posisie is, sit so daar, vriende, ek gaan dit nou baie kort doen, julle kan dit langer doen, maar vat julle hande, sit dit so, sit rustig in julle stoel, en gee alles wat op hierdie stadium jou bekommer, gee dit weg vir die Here. Sê vir die Here, Here, vat dit, gee dit weg. Vriende, ek gaan nou vinniger aangaan, want julle kan hom stop hier. Of is dit so 'n minuut of twee terwyl jy stop het en gee al jylle bekommernisse weg vir jy. So dit klaar gedoen het, vriende, draai jy jylle handpalm so na bo, sit dit ook op jylle hande en dan sê jylle weer vir jylle dankbaar, dankie vir alles wat jylle uit sy vaderhand ontvang het. Vriende, ons het so baie om voor dankbaar te wees en dan sit jylle rustig achter oor, gee jylle self 2 minute, vriende, en sê vir die Here dankie. Dankie, Here, alles wat jy gedoen het. Nou, jylle kan om lekker stop waar jylle wil, wat ek moest dan nie nou jy kan doen nie, en dan doen jylle dit so die een, gee jy weg, die aanpalms naar onder, gee jy weg, ander sê jy vir Here, baie dank. Here, dankie dat ons ons bekommernisse vir jy kan gee, maar dat ons ook vir jy kan kom sê, dankie vir alles wat jy vir ons gegee en gedoen het, dier jare en eeuwe een Vader. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, moet julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, dan is ons inderdaad nou weer hier so by Hebreërs 12 en ek het gedink om sommer, ek gaan nou sommer met julle deel wat ek nie verstaan ook nie, maar ons kom nou kyk, onthou die Hebreërs skryf hier die mense 80-90 na Christus wat besig is met 'n verslappende geloof, wat bang is vir die vervolging wat kom en eindelijk behalf besluit het om of uit die geloof uit te gee pad, so hy skrywe vir hierdie mense en hy sê vir hulle, maar hoor hier so, julle moet herfokus en dan die hele rest van die Hebreërbrief wat ek nou met julle hanteer het, en dan sê hy in Hebreërs 12 vers 4, julle het nog nie so teen die sonde weerstand gebied dat het vir julle in stryd om lewe of dood geword het nie. Julle het nog nie so teen die sonde weerstand gebied dat het vir julle stryd om lewe of dood geword het. Die message sê het so, maar hy sê, in this all out match against sin, others have suffered far worse than you, to say nothing of what Jesus went through. Nee. So vriende, dit is so, ek gaan sommer net so 'n bietjie stilstaan net by hierdie een versie, dit is so, dat ek en jy moet sê, in die tyd van ons lewe, vriende, en ons het elkeen iets waarmee ons sukkel, nee. Dis ook meer sonde is dan nog daar, dit is so, ons is ons verloste sonde, dit is die great ding daarvan, nee. Maar ek en jy moet ten bloede toe weerstand bied teen die sonde. En vriende, dit is baie keer makliker gesê as gedoen, jy weet ons baie keer doen ons iets verkeerd, maar ons het al die vermoë om een kant te sit om daar en een kant weg, en dink jy te veel aan nie, en dan gaan ons weer aan met ons godsdienst, is bietjie moeiliker uit die aard van die saak as ek en jy dit doen, want ons die oomblik as jy met God te doen het, dan kan jy nie lekker hierdie goed mee aangaan, en jy met God aanbid nie, so wat gebeur, ons is baie keer soos Adam en Eva van ouds, ons gaan kruip weg, ons wil nie eindelijk veel met God te doen nie, want wanneer ek en jy ons Bybel lees en bid, dan word ons herinner daaraan, dat ons kan ons nie die goed doen nie, en daarom kom sê, jylle het nog nie so teen die sonde weerstand gebied, dat vir jylle stryd om lewe of dood geraak het nie, wat die Hebreërs skrywer vir hierdie ouens kom sê, en vir hierdie vrouens kom sê, en die tyd wat hulle lewe, jylle moet nie hierdie, moet nie teruggaan na afgodedienst nie, moet nie teruggaan na al die goed wat verkeerd is nie, jylle moet leer om daar teen bloede toe te weerstand te bied, om dit moet gaan om lewe en dood, kom sê hy vir hulle. En dan, vriende, gaan het natuurlijk hier so die rest gaan dan daar oor dat die, dat gaan oor die tucht, moet ek sê, dit is soms so, hulle sê hier so, julle het ook vergeet van die aanmoediging wat tot julle as kinders van God gerig is, en waar hy sê, my kind moet het nie gering ag as die Heere jou tucht nie, en moet nie mismiddig word as hy jou terechtwees nie, verdra die tucht as opvoeding, want God behandel julle as sy kinders, maar hy tucht ons tot ons best vol, so dat ons in sy heiligheid, wat ene vriende,
ek moet bieg, ek verstaan nie dit lekker nie. Ek kan nou mos vir julle 110 goedjies kom sê, maar ek verstaan nie dit lekker nie. Die tug van God, hoe dit werk nie. My siening is vriende, die tug, goed, dit is iets anders as straf, maar straf en tug kan jy op jezelf sien, is dit is afgehandel in Christus. Al die straf, al die tug is afgehandel in Christus. So wanneer God na jou en na my kyk, ek sien hy perfekte Piet raak, niemand ons perfect is nie, maar in Christus is ons perfect. Christus het gesterf tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. So wanneer ek die intellektueel, liewe vriende, en rationeel verstaan ek die hele begrip van tug, maar wanneer hy so vir ons kom, dit kom sê, dat God tug, moet ek vir julle sê, ek verstaan nie dit lekker nie, want hoe, miskien verstaan jy dit beter vanoggend, en dan is dit great, dan moet jy my help, maar in ons tyd, hoe tug God nou, want sal ons nou sê dat die pandemie is 'n tug, ek kan toch nog nie dit, vir myself kan ek dit nooit so sien nie. Is dit 'n tug as jou kind dodelik siek raak? Ek kan dit ook nie so sien, jy verstaan. Wat is tug dan? Hoe tug God? So vir my, liewe vriende, het ek 'n groot vrede om te sê die tug en die straf is afgehandel in Christus. In Christus. Die Hebreë skrywer gebruik natuurlik na die ouers om te sê dat die tug, hoe pa sy kind tug is om ons op die regte pad te hou. En nie soos wat ons nou sê, slaan jou kind en al die tipe goeders nie. Ek dink deesdae kan jy met jou kind mooi praat, as ander maniere, ons het ook om so bietjie meer gevorderd, vriende, om hom goeders te doen, is partytjies wat jy lus voel en gee iemand een pak slaan, he. Maar ek dink ons moet ook in ons tyd, in ons omstandighede baie mooi kyk, dat daar is baie ander maniere om tug toe te pas, daar is baie ander maniere om met jou kinders te werk, en ek dink, baie keer is dit so, dat die pa en ma baie makkelijk ingryp, en die makkelijkste ding wat daar is om jou lepel te gryp, ne. Maar ek dink, daar is baie, baie, baie ander maniere hoe ons kan kyk na hoe om ons kinders te tug, ne. So by God, ek sukkel daarmee, vriende, julle hoor, ek sukkel daarmee, ne. Hy sê hier so, die Hebreërs skrywer sê, ons vaders het ons wel een kort tydjie na hulle goedinke getug, maar hy tug ons tot ons best vol, so dat ons in sy heiligheid mag deel. Wanneer ons getug word, lyk die tug op haar oomblik nie na iets om oor bly te wees nie, maar om oor te huil. Later lewer dit echter vir die wat daardeur gevorm is, 'n goeie vrug, vrede om hulle gehoorsaam is aan die wil van God. So, soos ek sê, ek sukkel. So, as julle, asseblief, reageer daarop, help my daarmee, vriende, oor hoe tug God in ons moderne tyd. Vir my is dit net, ek sien as ek is verlos deur Christus, ek is verlos van alle straf, ek is verlos van alle tug, dat God kyk met liefde na ons. Die straf en die tug is afgehandel in Christus, wat vir ons kom sterf het, is 'n volkome versoening vir al ons sondes. Dat ek en jy gevolge dra vir ons swak besluit het, dit is vir my iets anders. As ek en jy besluit, want ons gaan nou droog maak, ons gaan steel nou iets, en jy gaan daarna tronk, dit is toch nie Godse tuggie, dit is stupidheid van jou en my, ne. So ek en jy nou in 'n 60 zone, 140 jaag, dit is toch nie Godse tuggie, dit is mos nou my en jou onbesonnenheid wat dit is, ne. So baie van die goed, liewe vriende, wat ons as tug gesien, is baie keer ons eie onbeholpenheid, ons eie onbesonnenheid, ons eie stupidheid, ne. So help my daarmee, ek sukkel daarmee, ek vir myself die tug en die straf in Christus aan die kruis afgaan. Maar dan kom my na 'n stukkie toe wat ek toch met julle wil deel, en dit is vers 12. Versterk daarom die slap hande en die lam knieë, en loop die reguit pad, dan sal wat lam is nie uit lid raak nie, maar gesond word. Versterk daarom die slap hande en die lam knieë. Nou, die Message sê dit ook so mooi, ek wil gou vir julle lees. Die Message sê, So don't sit around on your hands, no more dragging your feet, clear the path for long distance runners, so no one will trip and fall, so no one will step in a hole and sprain an ankle, help each other out and run for it now. So ek hoor, dis nou maar my interpretatie, ek hoor, onthou nou, hy praat met die mense wat verslap het in hulle geloof,
wat begin het om half uit in die geloof uit te gee, pad terug naar hulle afgode en goeders toe, waar hy vir hulle kom sê, versterk daarom die slaaphande en die lampie. Hierdie geloofsgetuies wat rondom hierdie mense is, wat begin sukkel, wat begin dink is beter om 'n ander route te volg. Hy kom sê eintlik vir hulle, hoorie so, gaan versterk daai mense, gaan trek julle skouer onder hulle in, help hulle, want hulle is besig om hulle hande raak slap en hulle knie raak lam. Gaan help hulle, gaan trek julle onder hulle in en draai hulle, nê. En loop die reguit pad. En so, dit is nou maar my 5 sent oor hierdie gedeelte. So ek sê ek sukkel met die tugting wat die Hebreë skrywer hierso praat van God. Maar vriende, dat ons vir mekaar moet sê, ons moet hierdie sonde weerstand toe bied. En dat ook vir ons gaan oor 'n stryd om lewe en dood, dat ons vir die Here moet sê, Here, deur die Gees help U vir ons dat ons kan weerstand bied teen enige iets wat nie reg is nie, nê. En daarom moet ons mekaar help. En dis waar die samekomste van die gemeente inkom, wat ons in Hebreërs 10 vers 25 gelees het. Samekom om juis mekaar te help wanneer ons 'n geloof begin wankel. Daar juis, liewe vriende, mense kan sê, maar hierdie slap hande in jou lamp nie. Kom ons help jou daarmee, kom ons help jou weer om die reguit pad te loop, kom ons help jou weer om die regte besluit te neem. Ons is ook feilbaar, maar kom ons help jou. Ons het op hierdie stadium miskien meer krag as jy, en dis wat ek hoor in hierdie gedeelte uitkom. Dankie Here vir hierdie gedeelte in Hebreërs. Vriende, mag julle God se liefde beleef, Jesus se genade beleef en die Heilige Gees se teenwoordigheid beleef. Amen.